Ek is Marinda Engelbreg en soms speel ek tweede ma vir my vriendinne se dogters. Michele Steyn is my lief vriendin en Meyer se dogter. Want as jy nou gedog het, dis 'n groot stuk vleis wat jy vandag gaan werk. Gaan weet jy nie wat vir jou wag nie, bring die bak. Sy is bang om groot snitte vleis gaar te maak. In die volgende episode wys ek haar, dit is maklik met Marinda, net op Via.